O, daar gaat hy na. Aba Vader, die woorde wat ons nou geluister het in hierdie song, there is hope for the hopeless. You are inviting us, Father God, in times when we are troubled, that we can come to you. You are the one that will carry our burdens. Dankie Here dat ons dit weet, dat ons na U toe kan kom met al ons bekommernisse. Dat U die ene is wat vir ons sorg. Vader, ek wil bid dat die Gees van God nie een persoon sal oorslaan in hierdie oggend nie. Kom vertoef by elkeen van ons en kom breek U die woord oop in ons harte, Vader, sodat daar vrug sal wees wat U alleen sal verheerlik. Here, laat die woorde van my mond en die oordeenkinge van my hart U welbehaaglik sal wees, my rots en my verlosser. Amen. Daar is 'n gedeelte wat ons gaan saam lees uit die woord van God en ek het die nuwe lewende vertaling wat ek gebruik vanoggend. Ons kry dit daar in Spreuke 4. En daar's net 3-4 verse wat ek gaan lees, maar voordat hy hierdie gedeelte begin het, dan sê hy, daar so 'n opskrifie wat hy vir ons gee. En dit was kosbaar vir my toe ek dit lees. Hou vas aan wat ek jou leer. Dan begin hy in vers 20. Hy sê, my seun, maar ons kan daar insit ook my dogter. Luister baie goed na wat ek vir jou sê. Spits jou ore vir my woorde. Moet dit nooit uit die oog verloor nie. Hou dit altyd in gedagte. My woorde beteken lewe vir die wat daarna luister. Gesondheid vir die hele liggaam van die een wat hulle betekenis ken. Bo alles, hier kom 'n waarskuwing. Wees versigtig met wat in jou hart aangaan, want wat jy dink, wat ek en jy dink, bepaal alles wat ek en jy doen. Tot sover toe uit die onfeilbare woord. Nou die tema, soos julle weet, dis die 8ste aflewering. Dis dan ook die laaste ene in hierdie reeks. Verkeerde denke bring verkeerde resultate. Alles begin hier. Die Gees van God het deur hierdie skrifgedeelte wat ons almal baie goed ken. Ons weet, ons het dit al raak gelees in die woord, maar toe ek hierdie gedeelte lees, toe kom die Gees van God en hy kom breek dit oop vir my en hy kom bevestig vir my dat dit belangrik is om tyd te spandeer in die woord van God. Want dit het 'n invloed op wat ek dink. Dit het 'n invloed op my en jou denke. En hierdie skrifgedeelte waarsku vir ons baie duidelik dat ons versigtig moet wees met dit wat in ons harte aangaan. Want wat ek en jy dink, bepaal uiteindelik wat ons doen. Dit is hoekom hy begin in hierdie gedeelte in vers 20 om te sê, luister na wat ek vir jou sê. Neig jou oor tot my woorde.
Laat dit nie wyk uit jou oë uit nie. Bewaar dit binne in jou hart. En toe ek dit lees, toe kom ek agter, want hy sê, ek moet my ore neig na die woord. My oë moet ek kyk na dit. Ek moet nie laat dit uit my oë uitwyk nie. Ek moet dit in my hart bewaar. Ek moet my ore oopmaak. Dit beteken ek en jy sal moet opofferings maak en aanhoudend God se woord lees. Aanhoudend deur sy woord gaan en dit te bepeins. Want as ek en jy dit nie gaan doen nie, gaan dinge nie verander in my en in jou lewe nie. Dit gaan presies net so bly. Ons gaan maar net aangaan en dieselfde dinge doen. Maar terwyl ek daar agter my lesenaar sit, toe kom die Gees van God en hy kom wys my duidelik, Thys, jy kan nie net altyd wanneer dinge moeilik raak na my toe hardloop nie. Jou vertroue moet altyd in my wees, sodat ek op die regte tyd, Wollie, jou kan help en bystaan. Toe ek daardie oproep of daardie stemboodskap kry, wat gesê het, ek kan nie meer kom nie. Dit is juis wat die Here wil hê ons moet doen. Ons moet onsself volmaak met sy woord, sodat wanneer daardie dinge na ons kant toe kom, dat ons staande kan bly teen die aanvalle van die bose. Maar dit is ook belangrik dat ek en jy, wanneer ons besluite neem, dat ons nie gedryf sal word deur ons vleeslike gesindheid nie. Want Romeine 12 is baie duidelik. Vir my Engelse boeties en sissies wat hier is, ek het woord hier ook. Hy sê, do not conform to the world, but be transformed by the word. Dis die enigste manier hoe ons gaan verander. Alles wat met my en jou gebeur, word bepaal deur ons denke. Elke besluit wat ek en jy neem, was eers 'n gedagte gewees in ons koppe, voordat jy nog die besluit geneem het. En as ek en jy nie like wat tans in ons lewens met ons gebeur nie, dan moet ek en jy gaan stil sit, stil raak voor die Here, en miskien die volgende vraag vra. Waaraan dink ek die hele tyd? Waaraan bestee ek en jy my gedagtes? Waaraan bestee ons dit? Nou, jy gaan moontlik met my verskil, maar ek gaan vir u dit sê. Daai dinge wat ons op televisie sien, dit wat ons op die sosiale media platforms lees, dit wat ons in gesprekke hoor of oor die radio dalk hoor, en laastens, dit wat met ons gebeur in ons lewens, het definitief 'n invloed op ons denke. Stem julle saam? Dit is hoekom die Here wil hê ons met ons denke volmaak met sy woord, sodat die sorge van die wêreld, dit wat rondom ons aangaan, nie 'n invloed op my en jou lewe kan hê nie. En dan kom Paulus en hy gee vir ons 'n baie belangrike teksvers aan Efesiërs 4:23, maar die boodskap Bybel sê hom so. Hy sê, julle moet 'n nuwe gesindheid kry en op 'n nuwe manier oor dinge dink. Want jy sien, dit is my tema, verkeerde denke bring verkeerde resultate. Hoekom struggle die meeste van ons, as ons dit moet erken volgens, met ons denke? Want jy sien, alhoewel ek kind van God geword het, lewe ek en jy nog steeds in dieselfde samelewing en dieselfde omstandighede. Vandat ek en jy kind van God geword het, het ons miskien nooit die regte aanpassings gemaak vir die vernuwing van ons denke nie. Want jy sien, niemand het vir my kom sê, Thys, maak so om jou denke te kan vernuwe nie. Ek het maar net aangehou om dinge te doen, soos wat ek het altyd gedoen het.
En so raak ek en jy so gewoond aan die ou lewe, en ons is gemaklik daarmee, en so gaan ons dan maar net aan. Dis hoekom Paulus vir ons in Romeine 12 waarsku. Hy sê moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van die wêreld nie, maar laat God julle verander deur die vernuwing van julle denke. En die Here kom praat met my, want toe ek daai stemboodskap kry, toe ek ongelukkig, ek is diep teleurgestel. En ek moenie toelaat dat Satan my kom verlei met verkeerde gedagtes wat hy in my kop plaas nie. Jy sien, want gedagtes wat ek en jy nie kan sien nie, produseer sigbare gevolge. Dit is dit. 2 Korintiërs 11 vers 3. Ek dink baie van ons het dit al raak gelees. Paulus sê, maar ek is bang dat julle gedagtes, ons wat hier sit, weggelei sal word deur die onverdeelde en suiwere toewyding aan Christus. In ander woorde, ons fokus word gedraai. Nie op hom nie, maar na ons omstandigheid. Want toe ek die stemboodskap kry, wat het gebeur? Dis ek ongelukkig. Ek is ontstel. In steede om voor die Here te gaan sit en om te loof en te dank vir dit wat hy al reeds vir ons hier, wat hier is vanoggend, kom doen het. Hy sê net soos Eva verlei is deur die lustigheid van die slang. Dis wat die duiwel kom doen. Hy was 'n hoofengel gewees voordat hy uitgeskop was. Hy weet wat in die woord staan. Hy weet waar is my en jou swak plek. En dis hoekom hy ons hier kom aanval, hierdie denke van ons. Dis hoekom God se woord vir ons sê in Kolossense 3 vers 2, die Amplified Bible sê vir my pragtig. Hy sê, set your mind and keep focused habitually on the things above, the heavenly things, not on the things that are on the earth, which have only temporal value. Want dit gaan verby. Dit moet 'n gewoonte word by my en by jou, om God se woord te lees en te bestudeer, maar ook om nougeset te doen wat God vir ons in sy woord sê. Dit help nie ek hoor en ek doen nie. Ek moet hoor en doen. Kolossense 3:16 sê, laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Halleluja. Vir Henny, waar is Henny? My boetie daar buite. Vir Bev, vir Bernie, julle wat die Engelse woord mooi ken. Dis 'n hele paar Engelse teksverse wat ek saambring hier vanoggend. Hierdie laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Hoor hoe sê die Amplified hom. Hy sê, let the word of Christ have its home within you, dwelling in your heart and your mind, extravagantly soaking through every aspect of your being. Wow. En daar moes ek agterkom en sê, Here, it's not what I am doing. I am allowing the worldly things, Satan, to play with my mind. As ons dit gaan doen, wat hierdie teksvers vir ons sê, soos wat die Amplified dit pragtig uitgedruk het, my boetie en sussie, ek kan julle waarborg, dan sal ons staande kan bly wanneer hierdie moeilike dinge oor ons pad kom. En Mr. Satan, julle weet wie is dit? Satan. Sal nie ons gedagtes kan beheer nie. God se woord sal dan 'n kragtige uitwerking op my en jou lewe hê. Soos wat ons lees in Hebreërs 4, wat ek verlede keer met u gehanteer het.
God wil in ons swaar kry tye, in daardie moeilike tye, wil hy ons denke beheer, maar hoe? Deur sy woord. Sodat wanneer ek in daai beproewing is, dat ek en jy sal weet, God is met my, hy sal my nie begewe nie, hy sal my nie verlaat nie, en ons kry dit in Hebreërs, ek kan dan sê, Here, u sê vir my in Hebreërs 13:5, alhoewel dit nou moeilik gaan, u sal my nie begewe nie, u sal my nie verlaat nie, so ek staan op sy woord, nie op dit wat na my kant toe gekom het nie. Koning Dawid vat dit so mooi vas, hy sê daar in Psalm 119 vers 9, en ek verander nie die woord nie, julle sal nou sien wat ek sê, hy sê, hoe sal 'n jong mens sy pad suiwer hou? Ek wil dit verander en sê, hoe sal 'n mens, hoe sal ek en jy ons pad suiwer hou? Hy gee vir ons 'n antwoord in Psalm 119 vers 9. Hy sê, deur te hou by u woord, die woord van God. Maar dan gaan hy in vers 11 sê hy, ek het u woord in my hart gebere. Lees ek net oppervlakkig die woord, of laat ek toe dat die Gees dit kom op my harttafel skryf en inent? U sien dan baie keer, wanneer daai moeilike dinge oor ons pad kom, dan fokus ons oor dit wat na ons kant toe gekom het, daai challenge, daai probleem. Ek doen dit. Dan wil ons hê die Here, ons gaan op ons knieë en ons wil hê die Here moet ons swaar kry, ons hartseer en ons sukkel wegneem. En ek vra myself, het my soeke na God se hand nie groter geword as my soeke na hom nie? Hoor julle wat sê ek? Ek wil hê alles moet oukei gaan met my. En as dit nie oukei gaan nie, Here, dan bid ek. Yes, dis nie verkeerd om te bid nie, maar is my soeke na hom, want hy sê, soek eers die koninkryk van God, dan sal al hierdie ander dinge, is in Matteus 5 wat ons dit kry, vir julle bygevoeg word. Maar Thys doen dit andersom. Ek fokus op al hierdie ander dinge. Hy sê vir ons in 1 Petrus 5 vers 7, die Here weet wat ons nodig het, dis hoekom hy vir ons sê, werp al julle bekommernis op my, want ek sorg vir julle. Hoor hoe sê die Boodskap Bybel dit, hy sê, neem al die dinge waaroor julle bekommer, daai worries, daai vrese, of wat julle omkrap, vat dit na God toe. Maar nie om te sê, Here, red my uit dit uit nie. Here, ek gee dit vir u, want ek weet, u kan dit hanteer. U kan dit, hierdie pad wat ek opstap vir my kom gelyk maak. Maar my soeke na u is groter as die uitkoms wat ek na verlang. Hoor julle wat sê ek? En ek moes my kop in skaamte laat sak. Jy sien, God wil hê dat my en jou denke gesond en reg wees, en daarom wil hy ons gedagtes kom vernuwe. Sodat ek en jy, wanneer daai moeilike ding oor my pad kom, reg sal reageer. Dat ek reg sal respond. Hoekom? Want ons het volgende dit gelees, ons gedagtes beheer alles wat met ek en jy gebeur, dit wat gaan plaasvind in ons lewens. Ons het dit gelees, ek wil dit weer lees, Spreuke 4:23, bo alles wees versigtig met wat in jou hart aangaan, want wat jy dink bepaal alles wat jy doen. Jy sien, as ek en jy ons denke gaan oplaai met God se woord, dan gaan dit lei tot 'n rustige gees wat kalmte ervaar. Maar as ek en jy hierdie denke van ons gaan oplaai met die sorge van die wêreld, daai goede wat na ons kant toe kom, dan gaan dit lei na 'n gees vol van konflik en stres. Dit is feite. Elkeen van ons wat hier sit, het 'n beheer oor sy eie gedagtes. Ons moet sorg
Dat Satan nie ons gedagtes kom en ander prentjies vir ons kom skets nie. Ons kan nie iemand anders, die persoon langs jou se gedagtes beheer nie. Jy kan nie. Jy's in beheer van jou eie gedagtes. Jy kan niemand anders se gedagtes beheer nie. Maar omstandighede gaan wel 'n invloed op jou gedagtes hê. Dis hoekom God wil hê, vat my woord, maak jou kop, jou gedagte, jou denke vol met die woord van God. Jy sien, ek kan nie net aangaan soos wat ek altyd aangegaan het nie. En ek verwag 'n ander uitkoms of iets anders moet gebeur nie. As jy die ding oor en oor op dieselfde manier doen, as jy verandering wil hê, moet ek iets anders doen. Dit werk nie, dit het nie verlede gewerk nie, Here. Maar hy sê nie dat jy nie verdrukking gaan ly nie. Ek bid nie, sê vat my verdrukking weg nie. Maar Here, trek vir my nader aan U. Want as ek my gedagtes gaan vol met God se woord, dan sal ek reg reageer wanneer daai beproewing oor my pad kom. Ek gaan haas om klaar te maak sodat ons kan oorgaan om by die tafel aan te sit. Jy sien, om die beste besluite in die lewe te maak, het 'n mens die beste inligting nodig om jou daarmee te help. Maak dit sin? Om 'n beste besluit te maak, het ek die beste inligting nodig om daai besluit te kan neem. Net so het ek en jy die beste kennis nodig om te help met die verandering of die vernuwing van ons denke. En daardie kennis is net die woord van God. Dis hoekom Jesus vir ons sê daar in Matteus 4 vers 4, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Ek het vanoggend met 'n paar mense gepraat, met Wolly, waar is my boetie wat daar buite sit, wat met die bene rondloop. Ons almal het bene, maar die kunsbene wat hy vir mense maak. Ons het gesels. Jy sien, as ek God se woord vat en ek bestudeer dit, dan hoef ek nie te verstaan hoe God se woord vrug gaan voortbring of hoe dit my denke gaan vernuwe nie. Ek hoef dit nie te verstaan nie. Al wat ek en jy moet doen is om aan te hou om ons kop, hierdie denke, gedagtes te vul met sy woord. En op die regte tyd sal daar wel vrug wees. Maar my fokus is nie op die vrug nie. Wat sê Hebreërs 4 vers 16? En dis wat my Boeta Wolly die laaste paar weke wat die Here vir hom in sy hart kom vasmaak het. En hy deel dit met ons. En dis hoekom die Here vanoggend vir ons sê, ons kan dan met vrymoedigheid na die troon van ons genadige God gaan. Hy sal aan ons sy ontferming en genade bewys, sodat ons op die regte tyd gehelp sal word. Nie wanneer Tuis van Greenen dit wil hê nie. Here, dis in U hande. Ek het 'n soeke na U. Ek het 'n verlange, soos 'n hert in dorre streke, Here, smag my siel na U, o God. En God sal dan op die regte oomblik, sal hy vir my kom help, hoe hy ook al goed dink. Ons gaan nou aansit by die nagmaaltafel en ek wil vir die mense vra wat ons gaan help bedien met die nagmaal, dat julle dit net die druiwesap en die brood dit sal neem, deel dit uit, maar ek wil vir u vra om dit nie te gebruik nie. Ons gaan dit as 'n groep gaan ons dit saam doen. Maar as ons dan net dit kan uitdeel, kry elkeen 'n glasie druiwesap en dan 'n broodjie. En dankie ook vir daardie nagmaalbrood, Pinkie en Amanda.
Het julle almal 'n glasie druiwesap en 'n stukkie brood gekry? Ons wag maar net dat hulle wat uitgedeel het ook hulle self kan help. Ek lees 'n gedeelte saam daaruit Matteus 26 vanaf die 26ste vers. Terwyl hulle besig was om te eet, neem Jesus brood en vra God se seën daarop. Toe breek hy dit in stukke en gee dit aan sy disippels met die woorde: Neem en eet dit. Dit is my liggaam. En hy het die beker geneem en God daarvoor gedank. En hy het dit aan hulle gegee met die woorde: Drink almal daaruit, want dit is my bloed wat die verbond tussen God en sy volk verseël. Dit word vir baie vergiet sodat hulle sondes vergewe kan word. Dit is die daad wat Jesus gedoen het daar aan die kruishout. En voor hy gekruisig was, by die laaste avondmaal, was dit sy woorde. Maar die bloed en die druiwesap is net tekens wat ek en jy het om vir ons terug te vat na dit wat hy daar Golgotha, toe hy daar gehang het, vir ons gedoen het. Dis net tekens. Die brood is nie sy liggaam nie. Die druiwesap is nie sy bloed nie. Dis tekens wat ek en jy gebruik om ons te herinner aan dit. Want hy sê vir ons in 1 Korintiërs 11:26. Hy sê, want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here Jesus Christus totdat hy kom. Hy het aan die kruis gesterf vir my en vir jou. Hy het geboet met sy lewe. Elke druppel bloed
het uit sy liggaam uitgevloei. Want toe hulle die spies indruk, het daar water uitgekom. Soos wat daar die bloed in die stof geplons het, is my en jou naam daarin geskrywe. Ek het jou geroep. My boetie, my sussie, ek en jy wat vanoggend hier is, ek het jou geroep. Jou naam is in my handpalms gegraveer. Jy is kosbaar vir die Here. So kosbaar dat hy homself gegee het. Ons moet dit met blydskap aanneem, maar as ek net daaraan dink, nou besef ek wat hy vir my gedoen het. Wat hy vir u gedoen het. Hy het sy lewe geboet. En die brood wat ons gebruik, is die gemeenskap met die liggaam van Jesus Christus. My boetie, my sussie, geliefdes in Christus, neem dit, eet dit, en dink daaraan, glo dat sy liggaam gebreek is tot volle versoening en genesing. Hierdie druiwesap wat ons drink, is die gemeenskap met die bloed van Jesus Christus. Neem dit, drink dit, dink aan wat hy gedoen het vir jou en vir my. Dink daaraan dat sy bloed gestort was, tot volkome versoening en vergewing vir al ons sondes. Dank je, Troy. Ons het gekom aan die einde van ons erediens. Nogmaals baie dankie vir elkeen van julle wat hier was. Ek gaan die seën uitspreek en dan kan ons maar verdaag. Die Here sal julle seën en julle behoed. Die Here sal sy aangesig oor julle laat skyn en vir julle genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor julle verhef en aan julle vrede gee. Gaan in daardie vrede. Here, baie dankie dat ons kan vandag. Dankie Here vir die tydjie wat u saam met ons hier was. Here, ons weet dat u vir ons sal laat onthou, dat ons weet. Dit is belangrik dat ons onsself sal volmaak met die woord. Sodat dit wat hier in ons harte aangaan, ons koppe, die denke, want dit bepaal ons lewe, dat dit so sal wees, Here, dat dit u sal verheerlik en dat u die eer sal kry. Wees met elkeen wat hier vanaf gaan ry, Here, hou u kosbare hand van beskerming oor elkeen van my boeties en my sissies. In Jesus se naam,
nader ons u troon met danksegging. Amen en amen.